Môre julle, eerstens wil ek sê gelukkige Moedersdag. Vanoggend toe iemand my by die kerk stop en vra hoe gaan dit met my gesondheid, en ek praat bietjie daaroor. Terwyl ek eintlik praat, toe besef ek hoekom ek so frustreerd voel onderling. Ek het 'n konferensie gereël die laaste ruk en dit was ook weer eens 'n groot commitment gewees. Gister het ek die reward gekry toe ek sien hoe almal dit geniet het. Maar die hele tyd voel ek hierdie onderlinge frustrasie. En terwyl ons besig is met worship en nadat hulle in die kerk vir al die mammas gelukkige Moedersdag gesê het en dankie gesê het vir die harde werk wat die mammas doen en wat ons nie altyd daai reward sien en kry en voel nie. Toe besef ek net weer hoekom ek voel soos ek voel. Want met 'n onlangse gesondheidsuitdaging wat ek weer gehad het en wat behels het dat ek weer moes bloedtoetse kry en baie bloedtoetse, doktersbetalings, aanvullings wat ek moes kry, 'n baie streng eetplan vir inflammasie. Het ek net besef hoekom ek so frustreerd voel. Want ek doen dit al vir bietjie meer as 2 weke en dit is 'n groot commitment, finansiëel en fisies en mentally. En ek het nog geen reward gevoel nie, nog geen verandering gevoel nie. Hulle het gesê die eerste 2-3 weke gaan rof wees. En 'n mens moet net vasbyt, maar is moeilik, veral as dit so baie van jou verg, saam met ander goed wat gebeur, om committed te bly en om jou kop reg te hou. En is dit nie maar so met ons mammas ook nie, met ouerskap nie. Om kindertjies te hê is so groot commitment, finansiëel, van jou tyd, van jou energie, van jou emosies, partykeer van jou mental health. En ons kry nie altyd daai reward wat ons wil hê nie. Jy weet, ons kry dalk nie ons kinders wat kom sê op Moedersdag, gelukkige Moedersdag en vir jou ietsie gee en jy het dalk daai verwagting, maar jy kry niks nie. Of dalk is jy en jou kind se verhouding nie lekker nie, wat die omstandighede ook al, jy weet, mag wees vir elkeen van ons. Daar bly 'n verwagting en God verwag van ons om die beste mamma te wees vir ons kinders en om hierdie ouerskaptaak wat aan ons gegee is, om dit aan die beste van ons vermoë te doen. En ons kry nie altyd daai reward en daai erkenning en daai satisfaksie nie. Maar dit kan nie ons van stryd bring nie. En dit is hoekom dit so belangrik is om ons oë op die Here te hou en om te besef dat ons nie hierdie taak sonder die Here kan doen nie. So ons is nog besig om te worship, maar die Here het hierdie boodskap net so hard op my hart kom lê om te deel. So as jy daar buitekant is en jy voel dalk, oh my word, ek is done, ek is regtig moeg, ek wil nie meer nie. Herinner jouself hoekom jy dit doen. Jy doen dit nie vir jou kinders nie, jy doen dit vir die Here. En hou die Here se hand vas. Sy hand is daar uit vir ons. Ons kan nie hierdie sonder hom doen nie. Nou ja, mag jy 'n geseënde Moedersdag hê en mag enige iets wat jou joy kom probeer steel rondom ouerskap, mag die Here jou kom wys, hoe en waar jy jou oë op hom gerig moet hou om hierdie taak net so bietjie makliker te maak.